Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees getrou. Baie mense sal voorgee dat hulle loyale vriende is. Maar waar is daar iemand wat regtig betroubaar is? Deur liefde en trou word die skuld versoen en deur die vrees van die Here wyk 'n mens af van die kwaad. En sy Heer sê vir hom: "Mooi so, goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer." 'n Betroubare man is ryk aan seëninge, maar hy wat haastig is om ryk te word, sal nie ongestraft bly nie. My oë sal wees op die getroues in die land, dat hulle by my kan woon. Hy wat wandel in die weg van opregtheid, die mag my dien. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vrees net die Here en dien hom getrou met julle hele hart, want kyk wat 'n groot dinge het hy by julle gedoen. Wees getrou.